Ek is Sharadel Venter en jy luister Mielie FM. Vandag is ons hierso saam met Sureta en Megan van die pragtige Villa Avianto. Hallo dames, hoe gaan dit met julle vandag? Wonderlik. Gaan goed, dankie. Ag, ek is so bly om julle bietjie hierso by ons te hê. Dis 'n regte voorreg om met julle bietjie by ons te kom sit. Dis vir ons ook 'n voorreg. Sureta, ek wil bietjie by jou hoor. Jy is die eienaar van hierdie pragtige Villa Avianto. Wat is Villa Avianto? Villa Avianto is in die eerste plek in Italiaans, beteken dit huis van die hemel, en dit is 'n spesiale opdrag wat die Here vir ons gegee het om 'n bymekaar kom plek te skep waar sy kinders kan saam kuier in sy veilige teenwoordigheid. Ons doen dan ook baie spesiale events waarvan die Franse mark die bekendste is, en dan doen ons ook ander baie spesiale dinge om mense te laat ontspan en veilig te laat voel in ons mooi omgewing. Ag, dis regtig pragtig. Daar's soveel dieper betekenis daarin as wat mens eintlik so van die oppervlakkige deel af kan sien. Megan, en dan wat bied Villa Avianto alles? Ja, soos Sureta genoem het, ons doen die markte, wat die bekendste een is ons Franse mark. Ons is ook baie opgewonde oor ons nuwe Kultuur Food Fest. So jy kan daar kultuurkosse verwag met klomp uitstallers en kunstenaars, dansers en so voort deur die aand. Ons het funksies, en dan ook wat mense nie op moet uitmis nie, is elke Saterdag het ons 'n spice walk gesamentlik met ons Villa Café met vars, heerlike vars Franse pastries. Jessie, maar julle is omtrent besig, klink dit vir my. Wat is nou volgende op julle kalender? So die eerste ding wat opkom is 9 Mei, die eerste Food Fest vir 2025. Hierdie keer gaan ons die Griekse kultuur uitlig met verskeie kosstalletjies, musiek, dansers ensovoorts. Dan ons gaan 'n besige naweek hê, die 10de Mei is dit 'n Creative Mother's Day Workshop wat Emily Dangwa gaan aanbied. Dan het hulle vele sprekers soos life coach Ansa Lange. Ja, en dan die 11de Mei bied ons 'n baie spesiale Moedersdag middagete, tipies soos die plaasatmosfeer. So dit is wanneer al die pappas en die kinders asseblief julle mamma moet bederf daai dag by Villa Avianto, en ons gaan dit baie spesiaal maak vir haar. So ons pryse daar is vir volwassenes is R350, maar dan het ons 'n spesiale prys vir die hoërskoolkinders van R250 en dan jou laerskoolkind is R200. En dan natuurlik weer 7 Junie is ons volgende winter Franse mark. Daar gaan jy verwag die heerlikste kormysoppe en dan ons klein spit braai hoendertjies wat altyd 'n treffer is, en dan natuurlik jou koffie en jou chocolate croissants wat almal oor die hele Bloemfontein in die Vrystaat kom geniet. Ag Jessie, dit klink vir my soos iets wonderlik om by te woon, en ek sal julle sommer ook daar sien. Baie dankie dat julle vandag vir ons 'n tydjie gemaak het. Wonderlik, baie dankie vir die uitnodiging.